Ek groet u hartlik. Hoe gaan dit met my mense? Die mense vir wie ek lief is, vir wie ek omgee. My hartsmense. So 'n vraag in Nehemia hoofstuk 1 word gevra en die nuus is nie goeie nuus nie. Dit gaan nie so voor die wind as wat ek gedink of gehoop het nie. En dis 'n nuus in 'n mens hart wat maar jou weemoedig maak. Dink maar aan jou eie geliefdes. Hoe 'n mens hart weemoedig kan word as jy hoor dat dit nie so goed met hulle gaan nie. En dan in sy weemoed slaan sy hart oor, maar hy gaan buig voor hierdie grote God wat ek en jy aanbid. En dan vers 5 skryf hy: O gedigte, grote God, U wat die goedertierenheid, U verbond in die goedertierenheid hou met mense soos ons. Ja, God se kinders, mense soos ek en jy. So bid hy, laat die oor tog opmerksaam wees en die oë oop oor hierdie mense, pleit hy verder. En dan vers 10, U wat deur die groote krag en die sterk arm, so wil ek sê, U kan mense verlos, want U is almagtig. U kan alles vermag en deur die sterke hand mense uitlei en mense verlos. En so bid ons ook vir ons geliefdes. Strek U sterke hand uit, Here, en in die krag verlos ons en lei ons uit. In Jesus naam. Die Here seën u.